Luister, as jy wil hektare doen, want jy het die grootste spuit op Nampo nodig. Hier agter my, 'n Horsch 8000 liter, 400 perdekrag spuit. Ek praat met jy, hy gaan my 'n bietjie meer vertel, hoe loop die dinge, wat spesiaal daar, en dan kyk ons 'n bietjie wat anders dit hulle ook op die stand hier. Kom ons luister. Jy like it. Goed en jy, Choppie? Nee, wat aan die gang? Sy. Jy sê julle het die dikste spuit op Nampo hierdie jaar, Ja, nee, kyk, ons het seker gemaak daarvan. 48 meter boom, 8000 liter water, 400 perdekrag. Yes, terrein, Ja. Sê gou vir my, en hoeveel groter is hy as die vorige een? Ander was 'n 6000 liter, Ja, nee, was 'n 6000 liter, 280 perdekrag, 36 meter boom. Okay, so kan ek die ripper ook agter hom sit as ons dan nou klaar met die spuite is. Kyk, ons is ook nou nie push nie. Maar die perde is daarom Die perde is daarom daar so. Luister, wanneer is te groot? Choppie, ek dink nie te groot gaan ooit te groot wees as dit by jou behoeftes inpas nie. As jy die hektaar het in die lande, groot lande, lang stretches, kan jy nooit te groot gaan nie. Hoe groter, hoe beter dan op daai stadium. Hoe meer jy kan neersit, die applikasie kan neersit teen 'n hoë spoed, presies kan doen, hoekom dan nou nie? En sê vir my, boom op hom is? Hierdie is 'n 48 meter boom. 48, Yes. Nou, hoe die hel hou hy 'n 48 meter boom stabiel? Choppie, hy het Boom Control Pro Plus op hierdie spuit. O, nie net Boom Control Nee, nie, hy nie net Boom Control Pro nie, Boom Control Pro Plus. Sy. Jy sal sien, hy het 3 ultrasoniese sensors in elke kant. Ja, Links en regs dieselfde. En wat hy doen is, hy lees 7-8 meter vorentoe, obstacles op die lande, of op die, kan ons nou maar sê, die terrein waar jy op Ja. werk. En omdat hy die 25 nozzle spasiering op het, 25 cm nozzle spasiering, hou jy jou boom dan nog standaard 25 cm van die grond af ook. So op hierdie wyte met die Boom Control Pro Plus wat ons het, kan hy hom 25 cm stabiel van die grond afhou. yes, Teen 'n hoë spoed. So jy kry effektiewe, jy's hoor nou van my Engels, effective deposition, Daar wen nie my op die Engels. Yes, sir. My airtime is klaar. Ek weet nie wat die Afrikaanse woord is vir dit, maar dit is sulke mooi Engelse woorde vir daai, Yes. En dan sê gou vir my hierso, maak ek aan die water hier van die voorkant af vol. Yes, Choppie. Kyk, hierso is net 'n front pump met 'n Ja. filter, strainer wat hy in het. Jy kan hom spek met 'n self-priming centrifugal pomp ook hierso voor, en dan dieselfde vir die skoonwater tank ook. Right, so kan hulle so kan net vinnig tot by die wherever die inlet is, stop net daar, en dan het ek nie nodig om hom nou hier van die kant af te probeer jigga om die water in te kry nie, Yes, maar wat dit ook nie moeilik maak nie, jy kan oopmaak en hier is jou self-priming pomp aan die linkerkant ook, 1000 liter per minuut wat hy homself kan volsuig. So gou 8 minute, 8 minute, 8000 liter. van gou 'n happie van 'n Sami en dan gat jy weer. Dan gaat hy weer. Baie vinnig. Luister hierso, en dan hoe hoog kan hy optel? 2 meter. 2 meter. 1.6 tot 2 meter. 1.6 tot 2 en die wyte? 2.5 Ja. tot 3.6 meter. Spasiering, telescopic axles, hydraulies. So wat jy vir my wil sê is as ek ernstig is oor spuit, dan moet ek hier by julle kom draai, Kom maak 'n draai, kom kyk na hom. Baie cool. Okay, kom ons kyk 'n bietjie wat's nog op die stand, Ja, sy. Right. So eerste een is julle Joker. Hoeveel meter is hierdie? Hier is die Joker 8 meter implement hoëspoed dus. Ja. Hy het die 620 skottels op. Lieflike masjien. Baie lekker vir grondvermenging en vinnige bewerking bo. Redelik maklik, vinnig, skoon en om hom one shot ordentlik in te werk. Dis net so. Okay, en dan hierso, besit ons met 'n meer van 'n tandimplement. Wat is hy? Hierso het ons die Terrano GX, dit is die 6.3 GX. Dis 'n 3-raam implement, 19 tande. Inlyn spasiering tussen die tande is 310 mm. Dis nou wat hy basies daar so. Dis is, korrek, ja. tussen hierdie twee. En dan hoe diep werk ek om train met hom? 300 tot 350 wat hy ingaan. Wat hy hardloop. Yes, en dit is hak op die lift. Baie lekker masjien, hy het die ryplate op die tande vir grondvermenging in die lug wat hom bietjie ligter so, laat. hy draai met 'n bietjie. Hy lig basies die grond en hy meng hom bo. Uitstekend. Okay, en dan hierso, dit is nou 'n bietjie meer ek dink moet seker nader is in 'n ripper. Wat hang vas hierso? Ek sien die skottels ook.
Nee. Ah, Wat 'n besigheid is die? Hierdie is 'n multi-tool masjien. Ja. MT, dis die Tiger MT. Ja. Dis 'n 4 meter vaste raam masjien. Dit is ook ons enigste masjien wat nie opvou nie, is hierdie 4 meter MT. Hy seker hulle reken hy's klaar breed genoeg, hy het 40 kilowatt, hy het nog hoef op te vou nie. Ja, nee. Maar die feit dat hy nie opvou nie, maak seker dat ek hom 'n bietjie skoor uit 'n koste oogpunt uit teenoor jou goederes wat actually opvou, né? Definitief. En ek dink maar dis ook nie 'n dis 'n masjien wat seker net buitekant Europa verkoop word en hulle is mos op daai 3 meter besigheid. Jy kan hom kry in Europa as 'n foldable. Ja. Hierdie een het nou net in stukke gekom, so ons het hom maar net 'n rigid balk gegee. Nee, wat ons paai is gelukkig alright. 4 Ja. meter kan ons doen, né? Ja. Okay, so dieselfde goederes as wat jy daar so is, Tiger, né? Die heel agterste Ja. die Joker. Joker, sorry. Yes. Joker, so basically hoëspoed dis skottels, maar hierdie lyk of hulle 'n bietjie verder uit mekaar uit. Hierdie is 'n 680 skottel en hy's baie meer aggressief ook en hy kan baie meer aggressief sny ook. Met die angle wat O, jy en dan van kan hom op sommer 'n bietjie bietjie dieptes gee. Dit is 'n baie lekker masjien as jy gou van 'n koringgewas wil inwerk. Jy weet, as jy hom nou nie wil brand nie, wil hom gou inwerk. milies, hy sal seker milies op dink Lekker op reste inwerk, jy inwerk. het 'n bietjie spoed nodig. Yes, en dan agter hom het ons die tande weer, ook 'n 350 wat hy maksimum kan gaan. Hierdie is die LD Plus tande, low disturbance. Ja. Jy het 'n reeks verskeidenheid skoene wat jy kan opsit. Selfs as daar jy kan 'n 50, 'n 80 opsit, swaaivlerke opsit. Inlynspassering tussen die tande op hom is 380, hulle is 'n bietjie verder, omdat dit 'n meer aggressiewe masjien is. Wegbreekaksie is 750 kg per tand wat hy trip. So hy moet 'n stewige klip hak Voordat hy gaan voordat hy nee. trip. En dan het hy hierdie noem dit maar hierdie Ja, korporasie skotteltjies daarso en dan rollertjie en dan gaan jy. Hy maak hom maar net weer die voore toe en dan trap die tire op agter die double packer om weer vas agter. Uitstekend. Okay, en dan kom ons gaan sommer so 'n bietjie deur die planters, ons kan hulle so van 'n kant af deurwerk. As jy nou regtig nie weet hoe gaan jy deur die hektare kom nie, daar's vir jou 'n 24 ry. Yes. Ek dink een van die goed wat ek opgelet het wat een van die boere my gesê het, en hy het nou van julle planters en ander planters, is die tyd wat hy spaar op die horses deur net die volmaak aksie, nê, Ja. is baie vinniger as wat hy op die ander planters reg kry. Hy het gepraat van omtrent 5 minute. Nou 5 minute klink nie baie nie, maar as jy 5 minute oor 'n dag vat, is dit baie makliker 'n uur se langer plant. En daai ding plant 'n bietjie hektare in 'n uur. Dis reg, hy sit 'n bietjie hektare neer. Nou wat lekker is van die volmaak is jy die deksels oopmaak. Dis nie 'n klein deksel wat jy moet ingooi nie. Jy het 'n groot deksel. Dit is omtrent 'n 2 meter by 'n meter opening bo, pressurized bin. So jy kan basies 2 ton sakke oor hom bring, hulle oopsny en jou kunsmis val net in. En hardloop hy deur. En hardloop hy Jy deur. sien, nê. Dis daai klein goedjies. Nou, kom ons gaan sommer so deur so 24 ry, 76 Yes. en dan het ons hierso, wat is hierdie 12 ry? Hier is die 12 ry. 76. Wat baie uniek is van die 12 ry en die agterry is die balk, hoe die karretjies op die balk vashou. Ja. So jy kan hierdie planter baie maklik skuif van 'n 76 na 91 of enigiets tussenin. Kleinste 50 tot So jy's nie vas op hom dat jy nou dat op sekere plekke geanker is, geband Yes. moet wees en so voort sê. kom ek sê vir jou so choppie 8ry is 91, 8ry 91. Ja. Skuif ek alleen in 'n halfuur na 8ry 76 toe. Liewe As ouens, dit maar sonder jy hulp. weet ook hoe 'n spanner werk, nê. Ek Jy kan my seker met 2 ure gee, nê. Ek het 'n impact, dit werk 'n bietjie. En dan verduidelik net gou vir 'n oomblik net vir my die uitmeters wat julle doen. Eintlik maar 'n central seeding en dan het jy 'n tipe van 'n hoppertjie hierso, né? Ja. So ons het 'n central seeder wat die saad blaas. Ja. Dan kom ons kom net gou hierdie kant, ekskuus. Hy blaas hom vir ons in hierdie hoppertjie in. Ja. Hierdie hoppertjie het 'n siffietjie hier. Ja. So hy werk basies soos 'n waterkrapsebol wel. Yes. So as die wind blaas, dan hardloop die saad, wind ontsnap, saad kom verby die sif. Ja. Hy blok die wind, hy blok die saad. Die wind vloei nie meer nie, so die saad vloei Maklik nie meer. en eenvoudige konsep. Maklik eenvoudig. En dan dis 'n vacuum planter. So hy het 'n gewone rooi niertjie seël, Yes. 'n anti-clocking wheel wat die plaat skoon hou. En dan baie eenvoudig om die plaat te ruil.
Draai van 'n knopplaat is uit. Jy sit jou ander plate in. Al die enkelryplate gebruik dieselfde floating singulator. Yes. Selfde anti-clocking wheel. Dis al wanneer jy een van die twee vervang, anti-clocking wheel of die singulator is as jy na 'n dubbelryplaat so sojas toe gaan. Weet jy, dat jy net, hy vat net meer. Ja. Al die motors is induksie motortjies. So hy gebruik ook nie so baie krag nie, so jy trek hom direk sommer van die trekker se battery af vir die ekstra power. Jy het nie 'n battery agterop nodig of 'n alternator wat van 'n wiel af hardloop of vir iets nie. So dit maak dit ook 'n bietjie makliker. Baie cool. Okay, en dan toetrapbilletjies, ek sien julle hardloop nou hierso met 2 verskillendes hierso langsom, of is dit maar net om die opsies te wys? Ons bring hulle standaard so in. Jy kan verander op hulle. Okay. Daar is 'n redelike groot verskeidenheid. 2 solids, 2 fingerpress wiele of 2 spoke wiele, net soos wat Maar jy ek kan hom solid en hoekom wil ek hom solid en fingerpress hardloop? Choopie, baie interessant. Jy sal sien die fingerpress is altyd aan die kant van die kunsmis. Ja. Nou, as jy jou kunsmis voor en jou saad voor gaan kyk, daar wat jou saad lê, trap jou solid wiel, is geneig om 'n wors te trap as Ja. dit te nat is. Nou wat lekker is, jou fingerpress breek basies weer daai wors op. So jy het nog steeds jou saad grondkontak, want ons het die seat firmer onder. Daai Ja. sagte rubber wielietjies soos hierdie. Ja. Wat hom lekker vasdra. En dan omdat jou spoke wheel, jou fingerpress in die kunsmis se kant is, jou bywortels en daai vinnige worteltjies kom dan baie vinniger by jou kunsmis. So jou grondsaad kontak is net soveel beter. Baie beter. Baie interessant. Actually, hoe lank praat ek al met julle en ek het nog nooit daai gedeelte geleer nie. Daar leer ek weer iets, nê. Nee. Okay, dan hierso is jou 16 ry. Ja, 16 ry 76. Ja, Hulle basis bins het dieselfde, nee. ja, hulle bins het verander. Ja. Hulle het altyd dieselfde bins gehad as die 24 ry. Hier is die nuwe bin uitleg. Hy Yes. is bietjie meer soos die 12 ry nou. Okay. So ons het 'n bietjie kapasiteit verloor op die kunsmis, maar ons het weer kapasiteit gewen op die saadkant. 200 verloor een kant, 200 gewen aan die ander kant. So afhangende van net wat nou vir jou die belangrikste is in daai Ja. besigheid, as ek dit so kan stel. En dan die planter? Hierdie is ons 5 meter koring eenheid. Ja. Al die agterrye het 'n 4-punt. Toe het ons hierdie koring eenheid ingebring. Hy haak af op die 4-punt Yes. en jy haak jou milie eenheid op of jou milie na die koring eenheid toe. So ek het nie nodig om 2 planters te hê as sulks vir hierdie nie. Ek het basically een basis en dan net noem dit die attachment aan die agterkant. Dis korrek, ja. En wat lekker is, hy bring alles wat agter op jou trekker is, isobas, hidrolies en so, bring hy terug en al jou couplers en isobas is ook hier agter. So sê dit jy moet net 'n wheat bar of iets haakie. Enigiets anders kan jy dan ook nog byhaak. Ek sê nou daar raak dit weer 'n kwessie van hoeveel voorbeeldingryk is ek, nê. Nee. ja. Okay. En dan het ons jou gewone 8 rye. Dis nou dieselfde ding. Hy het nou net die mieliekant op. Dit is hy wat jy nou afvak en kan oorhak op die milie eenheid. Wat hy dan ja, so letterlik eenvoudig hak hom daar af. Hak hom die koringkant op en dan gat ons. Yes. Okay. En dan voor ons daar by die koringskoffel kom, wat aan daai kant staan, nê. Nee. Hierso is julle no-till planter. Yes, 12 vry mental. Ja. Minimum tallies. Selfde bin as op die agterrye. Yes. Hy is ook op die 4-punt wat hy hak, vou Ja. dieselfde toe. Al wat bygekom het is ons 'n sterker balk op hom gesit want dit is nou 'n 12 vry Ja. en hy klamp nie meer vas soos op die agterrye wat jy kan skuif nie. Hy word solid vasgeklamp. Okay. Dan het ons die mintel tand, 'n lekker sterk tand. Sonder 'n breekbout, maar wat op 'n spring kick-out werk, wat Yes. hy sy kunsmis mee sit tot op 250. Arbe by spring. Ja, tot op 250 mil wat hy kan kunsmis insit. So, En in die spring. So dis nou net daai stukkie wat lekker is soos jy afhangende van hoe jy die goed gehardloop het, jy wil eenmal in 3 jaar of 4 jaar rip of jy wil Ja. mental en dan ander tye dan weet jy kan met hierdie breek net daai dingetjie en dan gaan jy deur. Dis hy ja. En okay right, en aan hierdie kant julle koringskof, ek noem so 'n koringskoffel. Die Kera, die groen bewerking. Ja. Wel, ek weet nie wat hy sê hy werk. Hy werk. Nee. Hy werk.
net gou verduidelik dit vir die ouens, waar kom hy presies in? So sy plek wat hy het in die samelewing is, as ons maar so kan sê, baie organiese boere wil nie chemikalie spuit nie. Ja. So Of daar is nie noodwendig chemikalie vir jou, jy weet van jou groente vir jou ouens en groente en so nie. So al die klein onkruidjies, net voordat hy begin uitkom, hardloop hy oor met die kera. Nou sy tuintjie, jy kry 'n 100 en 'n 125 grade tuintjie, so Ja. vir meer of minder aggressiwiteit. En natuurlik kan jy jou springsok dan op die tuintjie sagter stel. So hy gaan basies net daai bietjie in die grond en hy breek net die kors bo en al daai klein worteltjies wat vorm, breek hy uit in die klont en dan verdroog hulle basies. So dit is 'n kom ons sê dit nou maar 'n meganiese gifspuit. Met om jou. om dit nou regtig om dit nou mooi te sê. So en ons het gister uitgewerk op 'n 6 meter. Dis nie 'n vinnige implement nie. 6 meter doen so 2.6 tot 3.6 hektaar 'n uur. Ja, As jou gewasse bietjie groter is, verskillende gewasse, kan jy dan jou spoed opjaag na 8-9 km. ja, ons by Prieska wat ons die goeders by gaan daai video's gaan doen het, wat was hulle wat het hulle na die tyd gesê rondom dit? Hoe die koringoes se onkruid, het hulle koring gestrip en nie onkruid nie. Kyk, hulle was baie kwaad geweest. Ja. Omdat hulle nie al 2 jaar terug heen gekoop het nie. Ja, jy sien nee. So, okay right, julle is hierso standplaas, watter ene? 28 en 23, dubbele standplaas. Uitstekend. Nee, dankie baie. Dankie Chippy. Right, okay. So, kom kuier 'n bietjie vir Hosh hierso op Nampo, nê. En ja, kyk hy groot spuit hier. Dit is regtig baie indrukwekkend. Jy moet hom in jou eie oë sien. Ek gaan nie actually kan glo hoe groot en hoe wyd daai besigheid is nie. Of linkie bo of hier onder, kom julle met hulle in kontak. Dit is hier van Farm Spice af tot volgende keer. Groete.